1 Petrus 1 vers 17 tot 21. Aangesien julle hom as Vader aanroep wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinnlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Petrus kom noem 'n paar dinge wat verskriklik belangrik is vir elke mens om te weet, vir gelowiges maar ook vir hulle wat nie glo in Jesus Christus nie. Hy sê ons as gelowiges dien 'n Vader wat oor elke mens onpartydig gaan oordeel volgens sy dade. Nou op die oog af is dit baie slegte nuus, want as God elke mens onpartydig volgens sy dade gaan oordeel, gaan elke mens veroordeel word, gaan elke mens gestraf word. En dit is die slegte nuus vir ongelowiges, vir mense wat nie in Jesus glo nie, wat hom verwerp. Maar die goeie nuus vir my en vir jou wat in Jesus Christus glo is, ons weet tog dat ons nie met verganklike middele soos goud en silwer losgekoop is nie, sê Petrus. Nee, ons is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, met die kosbare bloed van die lam wat sonder liggaamsgebrek is. Soos wat in die Ou Testament 'n lam sonder liggaamsgebrek geslag moes word, sy bloed moes vloei om verzoening te doen vir die volk se sonde, vir die volk van Israel se sonde, net so het Jesus Christus, die lam van God, sy lewe kom gee, het sy bloed gevloei, sodat elkeen wat in hom glo, losgekoop is deur God, sodat ons vrygespreek kan word deur God. Daarom, God gaan ons volgens ons dade oordeel. En op grond daarvan gaan hy moet sê julle is skuldig. Maar dan staan Jesus daar. Hy staan daar, die vlekkelose lam wat geslag is. En hy sê, ek het reeds die prys betaal vir hulle sonde. Vir hulle wat nie in Jesus glo nie, is dit slegte nuus, want hulle gaan self die prys moet betaal vir hulle sonde. Maar vir ons wat die Here ken, vir ons wat die Here dien, wat in hom glo, vir ons gaan dit 'n blye dag wees. Onthou vandag, jy is losgekoop. God het die volle prys betaal sodat jy gered kan word, sodat jy vrygespreek kan word, want jy is so kosbaar vir hom. En dan kom sê Petrus nog 'n belangrike ding wat elke gelowige moet weet en doen. Hy sê, deur Jesus Christus en deur dit wat Christus vir ons gedoen het, kan ons in God glo. En daarom sê Petrus ook op die einde van hierdie verse wat ons gelees het, moet ons ons geloof en ons hoop op God rig. Hou vandag vas aan die Here. Rig jou oë op hom, want hy is die begin en die volëinder van jou geloof. Here, baie dankie dat ek losgekoop is, dat ek losgekoop is met u kosbare bloed, die bloed van die Seun van die mens. Daarvoor kan ek u nie genoeg dank nie. Ek wil net met my lewe vandag vir u sê, dankie Here, dankie dat u my losgekoop het. Dankie dat ek aan u behoort, dat ek u kind is. Aan u kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.